soorte motors gedoen. Ons het 'n elektriese motor gedoen en ons het 'n generator. Dit word ook 'n motortjie genoem, maar ons het 'n generator gedoen. Ons het geëindig met 'n generator en ons het geëindig met die feit wat ons gesien het dat in die generator gaan die stroom eers in een rigting en dan gaan dit in die ander rigting en dit noem ons wisselstroom. Kyk, daar geëindig. Nou is ons hierso by om te kyk hoe lyk hierdie wisselstroom as ons dit op 'n grafiek sou teken. Okay, so stroom vervaardig. Okay, ons gaan kyk na die stroomvloei vir een siklus van die beweging. So hierso is ons generator se setup. Jy kan sien daar's ons twee konkaaf magnete. Ek gaan net nog verder inzoom. Dan sien jy daar is ons spoel. Dan baie lelik nou hierso, maar daar is ons twee sleepringe en dan hier is ons galvanometer. Okay. Goed. Nou wanneer die spoel so loodreg is, regop is, dan is die twee magneetvelde wat daar is hulle parallel met mekaar en dan is daar min tot geen interaksie nie. En daarom sal die lesing dan op ons galvanometer 0 wees. Okay? So wanneer ons dit dan gaan teken op die grafiek, begin ons by 'n 0. So wat jy vir my mooi moet verstaan is, hulle hou daarvan om hierdie prentjie, 1 of 2 of 3 van hierdie prentjies vir te wys, met 'n grafiek en dan vir jou te vra, watter posisie hier pas by watter plekkie daar. So jy moet weet, wanneer die spoel so regop staan, is die interaksie tussen die magneetvelde 0, en is die voltage wat gegenereer word op die stroom dan nou 0. Kyk, sê met my. 0, 0. Goed, dan wanneer hy so plat lê, is die interaksie op 'n maksimum, want die twee magneetvelde is dan loodreg met mekaar, en daarom is B dan by 'n maksimum. Hierso wys hy nou in die positiewe rigting wys op. Jy gaan nou nie weet, gaan hy nou positief of negatief wees, en sê jy nou wel die eksperiment gaan doen nie. Okay, so moenie te veel daaroor worry nie. Dan weer as hy regop is dit weer 0, plat lê, is dit 'n minus of 'n maksimum in die negatiewe rigting 0. Okay, so daar is een volledige siklus. So jy kan sien, hierso is 5 posisies vir een volledige siklus. Sharp. So nee. Okay, so die stroom wat daar geproduseer word is wisselstroom en die stroom se rigting verander met elke half siklus. Hierdie kant toe, daai kant toe, hierdie kant toe, daai kant toe. Alright, so 'n paar goed wat jy moet weet. Ek gaan vinnig hier deurgaan want jy hoef nie al die bullet points soos uit jou kop uit te weet nie. 'n Paar goed wat jy moet weet. Is waar gebruik ons wisselstroom, motors se alternators produseer of genereer wisselstroom wat dan elektrisiteit aan die battery van die motor gee om dit te herlaai. Ja, en dan weer al die elektrisiteit verskaf aan die elektriese komponente in jou kar. Eskom voorsien wisselstroom en dan ken ons almal 'n generator by ons huis wat vir ons wisselstroom gee. Wat is die voordeel van wisselstroom? Dit is maklik om te genereer. Okay, jy kort petrol en dan moet daai motortjie begin draai. Redelik maklik om te genereer. Die transformers by Eskom gebruik net wisselstroom of wek dit op. En dan is daar 'n paar elektriese toebehore wat wisselstroom gebruik. Gee my 'n voorbeeld van 'n elektriese toebehoor wat wisselstroom gebruik. Jo. Wat het jy gesê? Dit is helemaal reg. Maar ek het nou nie gedink. Dit sal nou die eerste antwoord wees wat uit die klas uitkom. Hoe weet jy gebruik wisselstroom? Ja, jy gebruik Okay. Goed, so 'n goeie vraag vir julle almal, hoe weet jy iets gebruik wisselstroom of gelykstroom? As iets 'n battery in hom het, jou naaldwerkmasjien het byvoorbeeld nou nie 'n battery in hom in nie. Party het, ek dink daar is moderne naaldwerkmasjiene wat het, maar meeste van ons se naaldwerkmasjiene het nie dit in nie. Ook as jy iets so net so inplak, het dit 10-10-1 nie behalwe met 'n battery werk, maar die prop gaan van jou elektriese toebehoor tot in die prop, dan het te werk hy met wisselstroom. Maar as hy 'n battery in het of 'n klein transformerboks of so ietsie, dan het hy nie
werk hy nie met wisselstroom nie. Okay, wat is die nadeel van wisselstroom? Is ons digitale toebehore gebruik slegs gelykstroom. Okay, so baie van ons alledaagse lewe gebruik nie wisselstroom nie, gebruik net gelykstroom. En dan elke keer wanneer die stroom sy rigting verander, is daar selfinduksie of indisering wat plaasvind. En dan veroorsaak dit dat van die energie vermors word. Okay, so Eskom lewer vir jou 240 volts, maar eintlik kry jy net omtrent 220 volts op 'n goeie dag in Parys. Okay. Goed, so jy kry 'n laer potensiaalverskil as wat die piekwaarde is. Die piekwaarde gebruik ons gebruik daai woord in wetenskapklas. Dit is net 'n groot woord vir die maksimumwaarde. Piekwaarde is wat dieselfde as die maksimumwaarde. En dan hier kom nou 'n belangrike ding. Hoe werk jy uit? Hoeveel volts kry jy dan nou eintlik? Eskom sê vir jou 240 volts, maar jy kry nie daai 240 volts nie as gevolg van die selfindisering wat plaasvind. Wat kry jy en hoe werk jy uit wat jy kry? Jy kry die wortel gemiddelde kwadraatwaarde. Die wortel gemiddelde kwadraatwaarde, dit is sy naam, of die WGK-waarde. En ons gaan nou sommer doen om dit uit te werk. En daai WGK-waarde is gelyk aan die gelykstroom ekwivalent. Okay? So dit beteken dat as jy jou prop, jou propie inplug by 240 volts wat die maksimum volts is of wat die piekwaarde is, dan kry jy eintlik net die WGK-waarde wat ons gaan uitwerk, wat plus minus 220 volts is, en dit is dieselfde as wat jou gelykstroom sal wees, wat jou toebehoor kry of jou digitale apparaat kry. Wortel gemiddelde kwadraatwaarde. Kan jy dit sê, want jy gaan dit moet neerskryf. Wortel gemiddelde kwadraatwaarde. Okay, so op die volgende bladsy. Het ons dan nou die formules van WGK. Nou, as jy eerstens net so daarna kyk, as jy soos Barel, maar as jy dan mooi daarna kyk, na van die formules, en spesifiek nou die P-formules, dan sien jy, het jy P is gelyk aan I kwadraat maal R. Nou moet dit R as 'n doel agter in jou koppie, 'n klokkie lei, dalk jou koppie. Dis formules wat jy laas jaar gedoen het. Okay? So hierdie formules is presies dieselfde as laas jaar se formules. Hy het nou net voetnotas by en ongelukkig graad 12s moet jy hierdie formules gaan neerskryf met hulle voetnotas uitgeskryf. So hierso sien jy P gemiddeld. Dan moet jy jou woorde gaan uitskryf gemiddeld of jy kan die Engelse formule gaan neerskryf want hy gaan ook op jou datavel wees wat gaan staan P average. En average is bietjie korter as gemiddeld. Anyway, en dan kry jy nou IWGK en Engels is WGK RMS. Root mean square value. Root mean square value. Anyway, so jy kan die Engelse formules of die Afrikaanse formules gaan gebruik, maak regtig nie saak nie, solank jy net die volle voetnote gaan uitskryf in hierdie hoofstuk. So as jy besig is met elektrisiteit, stroombane, dan gaan skryf jy die formule neer soos daar. Maar as jy besig is met elektromagnetisme, dan moet jy hierdie gemiddeld gaan neerskryf. Hoekom? Want dit is die gemiddelde drywing, want ek kry nie die hele tyd presies dieselfde drywing nie, want die drywing gaan, of die stroom gaan so. Okay, dan hoe werk jy hierdie WGK wortel gemiddelde kwadraatwaardes uit? Hier is jou twee formules, hoe jy dit uitwerk, hulle is op jou datavel. So die WGK waarde vir volts en vir stroom is presies dieselfde om dit uit te werk. Dis die maksimum behoor die square root van 2. Dis waar die woord wortel gemiddelde kwadraat vandaan kom, vanaf hierdie formule. Okay, maar hulle is op jou datavel, so nou kyk hoe ons hulle gaan gebruik, en dan is hier vir jou lekker 5 definisies wat jy moet ken. Dis omtrent, ek wil sê die enigste definisies wat moeilik is wat hulle in hierdie hoofstuk vra. Jou ander definisies is byvoorbeeld, wat is 'n generator? En ek het gister na die tyd onthou is 'n ding missing by julle. Dit is 'n toestel wat meganiese energie na elektriese energie omskakel. Okay, so hierdie is regtig nie 'n moeilike definisie nie.
Okay, jy gaan nou nie ure spandeer om hom te memoriseer nie, hopelik nie. Okay, maar hierdie definisies is nogals moeilike definisies en hulle vra hulle nogals baie. Okay, maar gelukkig, ongelukkig, kan confusing wees vir party mense, is hierdie definisies baie dieselfde. So as jy mooi kyk hierso, sien jy, het jy 'n volts WGK en stroom WGK. Volts max en stroom max. En daai definisies klink baie dieselfde. Ons kyk gou wat sê dit hierso. Die volts WGK is die wisselstroompotensiaalverskil wat dieselfde hoeveelheid energie lewer as 'n ekwivalente gelykstroom potensiaalverskil. Wat is stroom? So ek was nou hierso, nou gaan ek na stroom WGK. Wisselstroom stroom. Dis die wisselstroom wat dieselfde hoeveelheid energie verbruik of oordra as die ekwivalent gelykstroom stroom. So hierdie definisies is presies dieselfde. Die een sê net potensiaalverskil en die ander een sê stroom. Okay, so is eintlik maklik om hulle te gaan memoriseer of leer. Kom ons kyk gou na volts. Volts maksimum. Volts maksimum, wat is dit? Dit is die maksimum potensiaalverskil bereik deur die wisselstroom wanneer dit fluktueer. Is daar 'n letter missing nog? So, R missing? Sure, okay, never mind. Fluktueer. Dit is die piek van die sinusgolf, se singolf, wat die wisselstroom potensiaalverskil voorstel. Okay, ek gaan nou vir julle dit wys op die grafiek. Wat is stroom max? Die maksimum stroom bereik deur die wisselstroom wanneer dit fluktueer. So kan jy sien hierdie twee goed lyk dieselfde, maksimum potensiaalverskil, maksimum stroom. Bereik deur die wisselstroom, bereik deur die wisselstroom. So is net elke keer potensiaalverskil en stroom wat verander. Dit is die piek van die sinusgolf wat die wisselstroom voorstel. Wat is drywing gemiddeld? Dis die gemiddelde drywing gelewer deur die toestel, my maggies. Okay, so hierso is vir jou nou 'n grafiek. Jy kan sien dis 'n singolf daarso. En nie baie wat jy hoef te weet hierso nie. Ek het mos jy gesê jy moet weet dit is waar hy so regop staan, dit is waar hy plat is, dis waar hy regop staan, dis waar hy plat is, regop staan, plat is. Jy moet weet daar is die piekwaarde. Nou ek weet daar's in Engels, maar jy kan gelukkig Engels verstaan. Dit is die piekwaarde of die maksimumwaarde en jou WGK waarde is net so bietjie onder dit. Nou jy hoef nie presies te weet wat is die verskil daar nie. Dit gaan afhang van hoeveel volts gelewer word. Okay? En dan gaan jy 'n sommetjie doen om te gaan uitfigure hoeveel is daai waarde. Maar is nie altyd dieselfde afstand van mekaar af nie. Goed, kom ons kyk gou hoe lyk 'n sommie sel. Hier som. Hulle sê die piekspanning, okay, stop. Spanning. Wat is 'n ander woord vir spanning? Potensiaalverskil, volts. Die piekspanning wat aan 'n huishouding gelewer word is 360 volts wisselstroom. Bereken die volts WGK van hierdie stroom. So maklik soos wat dit is, hierdie vraag gaan 2 punte tel. Jy gaan sê volts WGK is volt maksimum, ons mag nie afkort nie, oor square root van 2 en hierdie formule is op jou datavel. So as hulle op jou datavel afkort, dan kan jy afkort. As hulle nie op jou datavel afkort nie, dan mag jy nie afkort nie. Skryf 'n formule neer presies soos wat hy op jou datavel voorkom. Ja, Amorai? Ja, ek wou net gevra het, ek sien hulle skryf net maak soos dit. Dit was omdat ek baie lui was en plek wou spaar daarbo. Okay. Goed. So, ons het hierso, die volts maksimum is 360 oor square root van 2. Linde, net om jou wakker te hou, gaan jy dit vir ons doen?
En jou eenheid? Volts. OK, dan vraag B, vra hulle vir jou. Bereken die gemiddelde drywing wat 'n ketel van 'n ketel met 'n 60 ohm weerstand. OK, ek het daar 'n bietjie min inligting gegee. Dis jou huis kry nou hierdie maksimum en jy plug nou jou ketel in by jou huis se plug. Wat is die gemiddelde drywing? OK, so ons het ons het 3 formules vir drywing daar. Ons het P is V maal met I, P is V kwadraat oor R en P is I kwadraat maal met R. Daar is 3 formules, gaan, watter een van daardie formules gaan ons gebruik? Sorry, so teken daar op die bord ook uit, nee, hulle is daar op die bord ook. Askies? Hoekom gaan jy hom gebruik? Jy het die weerstand en ons het die wils. Maar Rikus, watter wils gaan ons gebruik? Gaan ons gebruik 360 volts of gaan ons gebruik 254 volts? Hoekom? Want dit is wat jy werklik kry. Hoekom kry jy nie 360 volts nie? Want daar selfinduksie wat plaasvind omdat hy die hele tyd rigting verander, so jy kry nie daai volle volts nie. OK, en dit is 60 en as jy die som doen 'n anke, wat kry jy? En dan wil ek weet MW, as jy die vraag 3 punte tel, gaan ek die 3 punte kry nie, hoekom? Ek het nie die goedjies uitgeskryf nie, wat is die goedjies? Ja, Anke? 1080,01. Oei, ja, toch, ek het hom hier so ver, ek was kyk gou. 1080,01. En jou eenheid? Watts. OK. Hierdie formules is nooit te moeilik nie. Regtig erg hierdie sommetjies. OK. Kom ons kyk gaan na die volgende ene. Ek wil net gekyk waar trek ek met my dinge. OK. Vir die lekker nie. OK, gaan ons. 2 identiese gloeilampe, B1 en B2 is gekoppel aan 2 verskillende kragbronne. Julle kan sien ek het hierdie vraag gekopie uit 'n ou eksamenvraestel uit, hè? Julle kan, het jy hom al gedoen? OK. Baie bly het vooruitgewerk gistermiddag. Dis sê in figuur 1 is die gloeilamp gekoppel aan 'n 12 volts gelykstroomkragbron soos 'n battery. En in 2 is hy gekoppel aan 'n 12 volts max 25 Hz wisselstroomkragbron. Daar sien jy die prentjies. Nou vra hulle vir jou, watter een van die gloeilampe sal die helderste gloei? Heinrich, as hulle vir jou vra helderheid, wat gaan jy gaan uitwerk? 50-50. Stofstroom of drywing. Dankie en weer. Drywing. Helderheid het te doen met drywing. OK. So, watter een gaan die helderste gloei en dan doen 'n berekening om jou antwoord te staaf. So kom ons begin met ons berekening en dan gaan ons kyk wat sê dan gaan die helderste gloei. Ek wil net vinnig ietsie kyk. Skets 'n grafiek. Kan nie onthou baie plekke het ek nodig nie. Ek dink ons gaan hom in die helfte sny. Daar. OK. Ons soek helderheid. Ons het hierso volts en het ons hulle weerstande? Nee, maar hulle sê 2 identiese gloeilampe. So, ons kan hulle albei X maak of ons kan hulle 'n waarde gee. 2, 1, wat ek al. Charles, wat wil jy doen? Wil jy met ratios werk of wil jy dit 'n waarde gee? OK, hy sê kom ons gee 'n waarde. So dan sê ek vir die eksaminator laat R gelyk aan 1 ohm wees.
Okay? Nou moet ons kyk na ons formules. Sê weer, watter een van daai formules wil jy gebruik om die drywing uit te werk? Yes, want jy het nou die R en jy het die volts. Okay, so kom ons kyk in figuur 1. Drywing is volts kwadraat oor R. Die volts sê hulle vir jou is 12, as ek nou reg onthou. 12 kwadraat oor 1 en dit gee vir jou 12 kwadraat. Nee, sonder sakrekenaar Dian. 12 kwadraat. 144 watts. Kyk. Vir Gina, vir gloeilamp, stroom 2, is die som nie heeltemal so maklik. Ek gaan eers iets anders moet doen. Wat moet ek doen? Eers die volts gemiddeld uitwerk. So volts gemiddeld is volts maksimum oor vierkantswortel 2 en dit is 12 gedeel deur vierkantswortel 2 en wat kry jy daar vir 'n antwoord, Jean-Marie? 8,48 volt. Nou kan ek sy drywing gaan uitwerk en 8,48 kwadraat oor 1 en wat kry jy vir 'n antwoord, Leandri? 71,91 watts. So watter een sal die helderste gloei? Ek dink sy naam is B1. Okay. Nou wil ek gou weet, daar is nee, ek weet nie hoe om die vraag te vra nie. Ek gaan dit net sê. Hier sal jy al jou punte kry vir die formule. Hoekom? Want jy werk met 'n gelykstroom. Jy werk met 'n batterytjie, so jy hoef nie te sê gemiddeld WGK bla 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 nie. Maar omdat jy hier met wisselstroom werk, moet jy sê gemiddeld en WGK. So hierso is dit gelykstroom, so hy het nie byskrifte nie en hierdie een is wisselstroom, so hy het byskrifte. Julle met my? Kyk. Ja. Ekskuus. Waarvoor staan 25 hertz? Wat beteken dit? Golwe per sekonde. Is nog geen vraag oor gehad, maar dank dit is nou 'n vraag. Goeie wasie. Ja. As die formule sê max, dan kan jy max gebruik. As die formule op die datavel sê maksimum, dan moet jy dit gebruik. Jy gaan dit een keer in 'n eksamen neerskryf, so is nee, einde van die jy sal dit doodgaan, ek beloof. Ja, Linden. Okay, dankie Linden. Vraag C, sê dit. Wat is die verhouding van die drywing in gloeilamp B1 tot in B2? So jy het dan nou die drywing van B1 tot die drywing van B2. Nou is dit reeds die som gedoen. Ekskuus tog. So ons het 144 versus 71,91. Hoe werk jy nou weer verhouding uit? Amorey, het jy geantwoord? Nee, het jy geantwoord nie. Hoe werk jy nou weer verhouding uit? Jy deel met die kleinste 1, so dis 1 tot 2. Dian, fokus. Okay, dan by vraag D vra hulle vir jou. Skets 'n grafiek van volts versus tyd vir een volledige siklus van die wisselstroom kragbron, wys die maksimum waarde en die tyd op jou asse. Okay. Nou, weet jy nie of jy by 'n maksimum of 'n minimum moet begin nie, maar dit maak nie saak nie. OK.
Okay, solank dit 'n sinusgolf is, 'n singolf is. En hoeveel golwe moet ons teken? 1. Okay, versus tyd in sekondes en hier is volts of potentiaalverskil in volts. Wat is ons maksimum waarde, Ardo? Ekskuus? Ons maksimum voltswaarde. volts, kan jy dit sien daar? Daar staan 12 max. Okay, so daar is 'n 12. Jy kan obviously gaan aandui minus 12, maar nou nie. Nou, wat is die tyd? En Amorey, hierso beantwoord ek nou jou vraag. Daai ding na bo het gesê 25 hertz. Wat beteken dit? Dit beteken 25 golwe per sekonde. Hertz is nou weer frekwensie. Daar's 'n formule wat frekwensie en tyd aan mekaar link en julle volgende hoofstuk gaan ons dit ook verder hanteer. So ons het tyd is 1 oor frekwensie of periode. Periode is die tyd vir een golf. Is 1 oor frekwensie. Dian, fokus. Draai jouself vorentoe. Ek gaan jou wegskryf al van die muur af, hoor. Dit is 1 oor 25 en as jy daai som doen, wat kry jy? 0,04. Okay. Okay, so wat het ons daar gaan uitwerk? Dit vat 0,04 sekondes vir een golf. So daar moet ons skryf 0,04. Dit was mos die vraag, né? En wys die maksimum waarde en die tyd op jou as. Okay. Enige vrae daar? Niks. Nou op die volgende bladsy het ek hierdie gekopie uit daai opsommingsboek van jou. Okay, so hierdie goeders is in daai opsommingsboek. Ek wil jou net gou vinnig wys. Ons kry iets soos motors en dan kry ons iets soos generators. Okay? By motors kry ons 'n gelykstroommotor en 'n wisselstroommotor. Wat ons in die klas deurgegaan het, was net die gelykstroommotor. Want ek wou die basiese konsep vir jou wys met jou linkerhand. Maar jy kry ook 'n wisselstroommotor en die enigste verskil tussen hierdie twee goeders is hierdie een het 'n splitring kommutator en hierdie het 2 sleepringe. Dit is wat gaan maak dat dit 'n gelykstroom vir jou gee of 'n wisselstroom vir jou gee. Dieselfde by 'n generator waar jy jou regterhand gaan gebruik. Hierdie twee toestelle is presies dieselfde, hulle het nie 'n battery nie. Jy kan of 'n gelykstroom generator kry wat vir jou stroom in een rigting gee met jou splitring kommutator, of jy kan dit kry met 2 aparte sleepringe. So hierdie een gee vir jou stroom in een rigting en hierdie gee vir jou stroom in 2 rigtings. Is julle met my? Okay. Goed, so kom ons doen die laaste multiple choice vrae en dan gaan ons na ou vrae toe. Dink ons moet nog net 3 multiple choice vrae doen. Dit sê vir jou, die spoele van 'n wisselstroom generator maak een volledige omwenteling. Die gevolglike grafiek vir die uitset EMK word hieronder aangetoon. Posisie B op die grafiek word verkry wanneer die vlak van die spoel teen 'n hoek van wat met die magneetveld is. B is 'n maksimum, né? So dis wanneer hy so lyk. Is julle met my? Hy so? Okay. So die vlak van die spoel met die magneetveld. So my vraag was nie die magneetveld van die spoel met die magneetveld, permanente magneetveld nie, die vlak van die spoel met die magneetveld. 0 grade. Okay, so dan gaan jy daar sulke klein goedjies probeer uitvang. Volgende ene. Die spoed van 'n rotasie van die spoele van 'n wisselstroom generator word verhoog.
Watter een van die volgende kombinasies van frekwensie en uitsetspanning vir 'n generator sal gevolg van die verandering plaasvind? As jy hom vinniger draai, wat gaan gebeur met die frekwensie? Toeneem, né? Want jy het meer golwe per sekonde. Neem toe. Wat gaan gebeur met die uitsetspanning? Ook toeneem. Toeneem, so die antwoord is A. Volgende vraag, sê dit vir jou. 'n gelykstroom generator werk teen 80 Hz. Die getal kere wat die uitsetspanning 'n maksimum in 1 sekonde bereik is. Okay. 80 Hz beteken 80 golwe per sekonde. So, wat is die tyd vir 1 golf? Is 1/80, né? En tyd is 1/frekwensie, 1/80, en dit gee vir jou 0,0. Alright, so dit is die tyd vir 1 golf. Okay, hoeveel kere kry dit die uitsetspanning 'n maksimum in daai 1 golf? 2 keer. 'n Maksimum in die een rigting en 'n maksimum in die ander rigting. So jy kry 2 maksimums in daai tyd. Nou sê hulle vir jou in 1 sekonde. So hoe gaan jy 1 sekonde heen trek? Jy gaan sê 1 gedeel deur daai, sodat jy weet hoeveel golwe jy in 1 sekonde het. Yes? So jy gaan sê 1 gedeel deur 0,0125 en dit gee vir jou 80. So hoeveel maksimums het jy? Jy het 80 golwe. So hoeveel maksimums het jy in 80 golwe dan? 160. Okay. Alright. Dan het ek vir jou gevra om 'n ander boekie saam te bring. Bly julle